ons is baie geëerd. Ons is nou hier so in Belito. En ons het 'n spesiale gas, Bok van Blerk en Henning Joubert wat vir ons 'n bietjie 'n liedjie gemaak. Ons spot nou en sê dit is Cruisers op die Kus produksies, want ons is op die kus. Asai. Wat kan ons sê? Mayday, maar as 'n as ek kom op tot jy, weet niks van stilzit. Is jy gaan skry op hel, hoekom leek jy soos die hel? Kan ek jou maar beeld, hoe stoer die kut vertel? Wat kan ons jy, mayday, maar is het payday. Wat kan ons jy, wat kan ons jy, mayday. Lekker.